Hartlik goeiemôre liewe vriende in ons Here Jesus Christus. Welkom by ons oggendoordenkings vanuit die Woord Digitaal. Ons is vandag besig met deel 3 van ons reeks wat handel oor Jesus verander alles. En vanmôre doen ons die volgende: Jesus verander my prioriteite. Dankie dat jy vandag by ons inskakel. Ek is Dominee Adriaan Swart. Ons lees Matteus 6 vers 33. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Wanneer iemand vir Christus leer ken, verander nie net sy hart en sy denke nie, sy prioriteite verander ook. Wat vroeër die belangrikste in 'n mens se lewe was, neem nou tweede plek in. Jesus word die middelpunt van ons lewe. Ons vra nie meer, wat wil ek hê nie, maar, Here, wat wil U hê? Ons staan vandag stil by 3 hoofpunte vanuit hierdie teks. Ons eerste punt: Jesus word belangriker as aardse dinge. Ons leef in 'n wêreld wat sê, gewildheid, geld en sukses, as ook besittings en 'n gemaklike lewe is die belangrikste. Maar Jesus leer heeltemal iets anders. In Matteus 6 praat hy oor mense wat hulle bekommer oor kos, klere en allerlei dinge van die wêreld. Maar dan sê Jesus, soek eers die koninkryk van God. Dit beteken nie hierdie dinge is onbelangrik nie, maar dat hulle nie eerste mag wees nie. Wanneer Jesus ons lewe verander, skuif hy homself na die eerste plek. Paulus sê, maar wat vir my wins was, dit het ek om Christus ontwil as verlies beskou. Filippense 3 vers 7. Wanneer Jesus jou grootste skat word, verloor baie ander dinge hulle mag oor jou lewe. Ons tweede punt vir vandag: Jesus verander waarvoor ek leef. Voordat ons vir Jesus leer ken het ons vir onsself geleef en dikwels vir onsself afgevra, wat maak my gelukkig? Maar wanneer Jesus ons red, begin ons vra, hoe kan ek hom met my lewe verheerlik? 2 Korintiërs 5 vers 15 sê, hy het vir almal gesterwe, sodat die wat lewe, nie meer vir hulle self sou lewe nie, maar vir hom wat vir hulle gesterwe en opgewek is. Dit raak elke deel van ons lewe. Ons werk, ons studies, ons vriende, ons families, ons tyd en geld. Alles word geleenthede om Jesus Christus te dien. Dan ons derde punt vir vandag. Jesus gee aan ons ewige prioriteite. Hierdie wêreld gaan verby, broeder en suster, maar God se koninkryk bly vir ewig. Daarom leef 'n Christen nie net vir vandag nie, maar met die ewigheid in gedagte. Jesus sê in Matteus 6 vers 19 tot 20, moenie vir julle skatte op die aarde bymekaar maak nie, maar maak vir julle skatte in die hemel bymekaar. Wanneer Jesus jou prioriteite verander, begin jy waarde heg aan dinge wat nooit sal vergaan nie. Dinge soos om God beter te leer ken, om sy woord lief te hê, om mense met die evangelie te bereik, om heilig vir Jesus te leef, en om hom elke dag getrou te volg. Dit is prioriteite wat ewigheidswaarde het. Jesus verander nie net hoe ons voel of hoe ons dink nie, broeder en suster. Hy verander waarvoor ons leef. Wanneer Christus koning van jou lewe is, word sy koninkryk jou eerste prioriteit. Dan ontdek jy dat ware vrede nie lê in wat jy besit nie, maar in wie jy volg. Vra jouself vandag, wat staan eerste in my lewe? As Jesus werklik alles verander,
sal hy ook jou prioriteite verander. Kom ons bid saam. Baie dankie dierbare God en Hemelse Vader vir hierdie mooi dag en vir soveel gawes en seëninge uit U hand. Baie dankie dat U nie net my hart kom verander nie, maar ook my denke. Help my ook, Here, om my prioriteite tot U eer te verander. Leer ons om elke dag eers U koninkryk te soek in alles wat ons doen. Help ons om nie vas te kyk teen die dinge van die wêreld nie, maar om vir U eer elke dag te lewe. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Baie dankie vriende, 'n mooi dag.